En elke knie sal buig, elke mond getuig, dat U die Here. Maar welkom by Vita Bybelstudies. Ons is in die evangelie van Johannes hoofstuk 7. We begin by vers 1 vandag. En Johannes is die evangelie van primêre fokus op die identiteit van Jesus. Wie is hy? Wie is hy regtig? Klomp mense het opinies en idees van wie Jesus is. En van hulle klink eintlik baie goed. Jy hoor wat hulle dink van Jesus en hoe hulle hom sien en jy dink, wow, ja, hulle sien reg. En net om 'n bietjie later uit te vind, selfs ook hulle het dit mis. Hulle is op pad na die belangrike onthulling van wie Jesus is, maar hulle is nog nie daar nie. Dit lyk asof hulle daar is, maar hulle is nog nie daar nie. En hierdie belangrike, kritiese, deurdringende, aanhoudende fokus op die identiteit van Jesus is belangrik vir alle redes denkbaar. Dis belangrik vir die verlossing van 'n mens. Want dis geloof in wie Jesus is, nie geloof in wat hy kan doen, waar verlossing begin nie. Om mee te begin. Dis een van die kosbaarste dinge wat God openbaar in die skrif. Dis die ken van wie Jesus is, wat 'n baie spesifieke reaksie in die hart van 'n mens ontlok. Daardie reaksie is krities vir verlossing. Krities. Dis in die openbaring van wie Jesus is, waar aanbidding gebore word. Ware aanbidding. Gees en waarheid aanbidding. Dit is in die openbaring van wie Jesus is, wat ons ook onderskeiding ontwikkel, om te kan onderskei tussen die leuen en tussen die waarheid. Wat ons almal weet, 'n baie moeilike en ingewikkelde oefening kan wees. Dit is in die openbaring van wie Jesus is, wat 'n spesifieke reaksie by 'n mens noodsaak, waar volwassenheid gebore word. Om te sien wie Jesus is, en verstaan wie Jesus is, maak dat ek verstaan hoe belangrik is dit wat hy sê, en wat 'n diepte van betekenis het dit wat hy doen. Dit hang af van wie hy is. Wie hy is verleen belangrikheid daaraan. Kom ek gee jou 'n voorbeeld. Gister so 'n gesprek gehad. Hoekom preek die apostels die identiteit van Jesus en die opstanding van Jesus voordat hulle die kruisiging van Jesus en die betekenis van die kruis verduidelik? Hoekom doen hulle dit so? Want as ons kyk na die 11 boodskappe en Handelinge, dan sien ons dat die betekenis van die kruisiging figureer nêrens nie. Wat wel figureer, is die prediking van die opstanding, wat die beklemtoning van sy identiteit is, en die prediking van die gevolge op 'n mens, wanneer hy Jesus weerstaan. Dis die inhoud van die evangelie aanbieding in Handelinge. Dit is 'n geweldige ontdekking vir my. Nee, ek dink dit is vir my so 'n geweldige ontdekking, omdat dit so net so drasties anders is as wat ons in die tyd waarin ons nou lewe dink die evangelie aangebied moet word. Laat ek net gou teruggaan in my gedagtes. So ja, kom, ek wil sê iets oor karakter, nee. So ek verstaan, die oomblik wat ek verstaan wie Jesus is,
verstaan ek hoe belangrik is wat hy sê. En dan, ekskuus, dis waar ek was. En ook wat hy doen. So hoekom het hulle eers die identiteit van Jesus gepreek, gerigsteen deur die opstanding, en dan het hulle later het hulle die betekenis van die kruis gepreek. Want die feit dat Jesus aan die kruis gesterf het, per se, beteken niks. In die wêreld van willestellings, daar's nou een. Want baie mense sterf aan die kruis. Langs Jesus het 2 ander nog gesterf aan die kruis. Die feit dat Jesus gesterf het, wat maak dit? Duisende mense het gesterf. Letterlik honderde duisende mense aan die kruis. So, Jesus het aan die kruis vir jou gesterwe. Tegen niks. Tensy jy weet wie Jesus is. Sien hulle span nie die kar voor die perde nie. As jy nie weet wie Jesus is nie, is die feit dat hy doodgegaan het. Ek het nou hier agter ons is 'n bouperseel. En daar is 'n voorman wat werk op hierdie bouperseel. En hy sê, hy glo nie in Jesus nie. Hy glo nie in Jesus nie, hy glo in die voorvaders. Hy sê, maar Jesus is net nog 'n voorvader. So as jy in Jesus kan glo, jy weet Jesus wat 'n voorvader is, jy weet, hoekom moet jy in hom glo, maar nie die ander nie? Wat 'n briljante punt wat hy maak. Wat 'n briljante punt. Maar die waarheid is, Jesus is nie net bloot 'n voorvader nie. Ancestor. Nee. Sien, dit is gebrek aan kennis en openbaring van wie Jesus is, wat maak dat hierdie man hierdie posisie neem. Die geloof in die identiteit van Jesus, en luister, ek en jy kan dink, ons ken Jesus. Ons dink, ons weet wie Jesus, ja nee, ek weet wie Jesus, ja nee, hy het gesterf aan die kruis en opgestaan en vir sonde sterf en liewe en lewende weggestel en ons rammel het af so, lam. Het beteken geen sins. Ons weet wie Jesus is nie. Ek het dit nou al hoeveel keer gesê. Ek dink 15 jaar terug sou ek nie dit verstaan het. As ek nou so stelling gehoor het wat ek nou maak. Ek weet nie of ek dit toe sou verstaan nie. Wat beteken geen sins ek ken Jesus nie? Absoluut niks nie. Ons sê Jesus is werklik, Jesus is, maar ons lewenswys is wys dat ons glo glad nie hy is werklik nie. Glad nie. En ek kan nou vir jou voorbeelde gee, maar ek dink ek het al so, ek gaan dit nou skiep. Ons sê, hy is die Alfa en die Omega. Ons glo dit glad nie. Die enigste plek waar ons het glo, die meeste van ons, waar ons het glo, is in die filosofiese zone van ons koppe. So, in daai bepaalde zone, hy is die Alfa en die glo, daar so in daai zone, hy rakkie, sê daai laai ooptrek, daar so glo ons, hy is die Alfa en die Omega. Maar dis bloot net 'n filosofiese konsep. Ons het klomp ander laaie waar Jesus glad nie is nie. So nou ek tog dan hy sê Alfa en die Omega. Hy is alles. Ja, hy is alles in die laai. Hy is alles in daai laai. Hy filosofiese laai, daar's hy alles. Maar hierso in my gesin en hier in my geldsake en hier in my wat ook al, nee, al die ander laaie, jy kan hulle nou almal labels gee. Nee, Jesus is nêrens daar nie. So ek nog, jy sê, dan kom jy agter nie, jy sê met groter tuiging, jy glo, hy sê Alfa en Omega. Net om te ontdek, hy is nie, jy glo dit nie, en dis die punt. Die punt is, dat mense dink baie maklik, hulle is die meester van Jesus. Jy weet, ja, Jesus, ja, nee, maar ek is nie 'n kind nie, ek kom al jare aan, en ek weet nie, sê, los, kom ons praat oor belangriker goed. Kom ons praat oor belangriker geestelike, kom ons praat oor die krag van die Heilige Gees, en kom ons praat oor wêreldsending, en kom ons praat oor geestelike oorlogvoering, en kom ons praat oor intersessie, en dan, hoe meer ek dit hoor, hoe meer besef ek,
daai ou sê, ek ken nie Jesus nie, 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 ek ken nie Jesus nie. Hoe minder jy Jesus ken, hoe belangriker raak ander goeters. Ek kan nou lus om daai stelling nou verder te vat. Maar dit is so 'n belangrike saak. So nou, in hoofstuk 6 het Jesus hierdie verskriklike konflik gehad. Nou begin die periode of die tydperk van konflik. So tot en met die middel van hoofstuk 6 of die begin van hoofstuk 6 is Jesus baie populêr. Nou hoofstuk 7 onder 'n groot persentasie van die mense is Jesus nog baie populêr, maar dis opvallend hoe 'n mens nou bewus raak van die spanning tussen Jesus, die groeiende spanning tussen Jesus en die mense. En die spanning begin opbou, amper soos 'n gitaarsnaar wat gaan ding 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 ding. En die crescendo natuurlik is die kruisiging. So soos 'n man eendag gesê het, die hoogtepunt van ongeloof is die kruisiging. En die hoogtepunt van geloof is die opstanding. Mooi gesê, ja. So kom ons gaan kyk verder in hierdie verhaal, wanneer die identiteit van Jesus aangebied word. Soos wat ek my hart voor hom buig, so ontwikkel ek ook karakter. En dit is die openbaring van die identiteit van Jesus wat alles vir my oopsluit. En ek wat my oorgee aan wie hy is. Daar is die evangelie. Skies, voordat ons lees, kan ek net nog ietsie noem? Ek wou dit nou noem, maar ek het in my gedagtes verdwaal geraak. Daar's baie valse lering. Vandag baie valse lering. Wat rondgaan in die kerk. Waarvan die basis, waarvan die valse lering dan nou gepreek word, hoe dit ingang kry in die kerk, is juist die identiteit van Jesus. Gee 'n voorbeeld. So, die een manier is om te sê, Jesus het nie opgestaan uit die dode nie, is nie waar nie, dit kry jy nou baie onder sogenaamde teoloë. Met ander woorde, Jesus is nie wie hy sê hy is nie. So, Jesus is bloot, hy's 'n morele voorbeeld. Dis bloot wat hy is. So daar is die een basis. Sien jy, die identiteit van Jesus is die spulpunt daar. Daar's 'n ander een ook. So dis die ander een, hy werk nou meer hy werk baie onder lidmate. So hierdie een werk nou onder die akademici en die teoloog, is nie wie hy sê, is baie teologies en wetenskaplike en volg die redenasies van slim ouens uit Duitsland en ja, nou ek sê hy is nie wie hy sê is nie, daar is hy. Okay. Onder die lidmate, die ander een is, Jesus word aangebied as hy is net liefde. Dis wat hy is. Sien, dis weer eens die identiteit van Jesus. Maar die identiteit van Jesus word verdraai en hy word aangebied en sê, kyk, maar dit is wie hy is. Dit is wie hy is. Hy is net al die enigste ding wat belangrik is vir Jesus is liefde, dat jy lief is. Dat jy net lief het. Dis wie hy is. So Jesus word aangebied en voorgestel op 'n verdraaide manier. En ja, daar word Bybelversies gebruik om dit te stawe natuurlik op 'n verdraaide manier. En dit word aangebied aan Jesus. En 'n skewe Jesus, Engels sal jy praat van misrepresented, 'n wanvoorstelling van Jesus word gebruik. En weer eens is die identiteit van Jesus so belangrik. So, ek wil maar net vir jou sê, dit is hoekom Johannes so hamer vir die hele evangelie, op wie Jesus regtig is. Dit is hoekom dit so 'n geweldige konflikpunt is.
So kom ons gaan lees verder. 7 vers 1. En daarna het Jesus in Galilea rondgegaan, want hy wou nie in Judea rondgaan nie, omdat die Jode probeer het om hom dood te maak. Nou die woord Jode is 'n baie spesifieke benaming vir, kyk, as ek en jy praat Jode, dan praat ons waarskynlik van mense wat uit Israel uitkom, Jode, Kouens en jy weet wat ook, Joodse mense. Maar die gebruik van die woord Jode hier is eintlik die toewysiging, is 'n beskrywing van 'n bepaalde groep mense onder die Jode. Nee, baie sekere, so jy kry dit in die evangelies, jy hoor dit in die hele Nuwe Testament. So in die begin is daar gepraat van, in die Ou Testament, die heel eerste keer gepraat van die Hebreërs, toe is daar gepraat van die Israeliete, en toe word daar gepraat van die Jode. Nou hierdie progressie in benaming is nogals belangrik, want daar's baie betekenis daaraan gekoppel, en dis nie noodwendig dieselfde betekenis as wat ons vandag aan die woord het nie. So daar is 'n bepaalde groep onder die Israeliete, wat Jode genoem word, wat baie militant is oor hulle identiteit en hulle godsdienst. En jy sal hoor, dan nou as Johannes sê, die Jode het probeer om hom dood te maak. As hulle sê, maar almal daar was Jode. En net die volgende vers of 2, 3, sal jy hoor, maar daar's 'n klomp mense wat lief was nog vir hom. So hoe nou bedoel jy die Jode? Sê ja, dit is net sodat jy moet verstaan, die benaming Jode is 'n baie spesifieke, identifiseer 'n bepaalde groep met 'n sekere sentiment onder die Israeliete. 'n houding wat hulle het teenoor hulle identiteit en hulle erfenis en hulle agtergrond en hulle geloof en hulle stelsels en hulle godsdienst. En hulle het hulle versier gestel op Jesus. En die fees van die Jode, die Hittefees, was naby. Nee, mense nou wil sê, nou so van wat 'n Jode praat hy, daar moet dieselfde mos nou wees as die vorige vers. So ons gaan nog met daardie benaming, daardie idee. Sy broers het toe vir hom gesê, vertrek hier vandaan en gaan na Judea. Ja, ek dink die woord Jood het ook 'n betekenis gehad, maar nou praat ek onder korreksie. Maar dit wil my herinner, dit kan ook wees dat die wat uit Judea kom. Maar daarvan is ek nou nie heeltemal seker nie. Nee, Jode kom uit Juda. Galileërs kom uit Galilea. Goed, maar dit is nou nie belangrik nie, ek wonder nou maar net so hardop. Sy broers sê vir hom, vertrek hier vandaan en gaan na Judea, sodat die disippels ook die werke kan sien wat hy doen. Maar klink nou of sy broers sê nou maar, jy weet, as jy dan nou so belangrik is, jy nou die Messias is, bevorder jouself dan. Jy weet, gaan maak jouself bekend en kry 'n media teenwoordigheid en jy weet, so. Want niemand doen iets in die geheim en soek tergelykertyd om in iedereen se mond te wees. So ja, jy werk nou so en jy werk op 'n snaakse manier, maar as jy dan nou hierdie nasionale publieke figuur is waarvan die profete gepraat het, dan stel ons voor jy step it up. As jy hierdie dinge doen, vertoon jouself aan die wêreld. As jy is wie jy sê jy is, wys dit vir die wêreld. Jy weet, hier kom vir my 'n verskriklike kosbare ding, 'n waarheid. Wys dit ook toe, as jy nou is wie jy is, moenie skaam wees daaroor en jy weet nou so halfhartig hier ietsie doen en daar ietsie so nie. Gaan voel blast en
Die mense het dit nodig om te hoor, en as jy nou is wie jy sê jy is, jy weet, maak dit bekend, en so, hang dit aan die groot klok. So vers 5 sê, en ook sy broers het nie in hom geglo nie. So, daai vers 5 sê dan nou, daar's 'n goeie mate van sarkasme wat jy moet saamlees, met die uitlatings wat jy nou net van Jesus se boeties gehoor het. Toe sê Jesus vir hulle, my tyd is nog nie daar nie, maar julle tyd is altyd daar. Is 'n bietjie obskure sin, maar dit kom neer op dit kom neer op die ding dat Jesus sê ek doen wat ek by die Vader hoor en sien, en ek doen net dit. Julle sê ek moet nou opgaan Judea toe. Julle sê ek moet nou opgaan en weet, so. Maar as ek dit nie by die Vader gehoor het nie, julle kan gaan. Julle gaan waar julle wil. As julle so toe wil gaan, dan gaan julle. As julle so toe wil gaan, dan gaan julle. Wat julle wil doen, doen julle. Julle tyd is altyd daar. Maar my tyd is daar, wanneer die Vader vir my sê, nou kan jy gaan. Jy kan nou doen. Die wêreld kan julle nie haat nie. Nou op 'n ander geleentheid sê Jesus, die wêreld haat julle nie, want julle behoort aan hom. Maar my haat hy, die wêreld. En hierdie idee van die wêreld in die evangelie van Johannes is die mense wat teen die gesag van Christus staan. Hulle weerstaan die gesag van God. Kom ons begin daar. Hulle weerstaan die gesag van God. Daarom weerstaan hulle die gesag van Christus. Want Jesus maak dit duidelik. Hy sê, as julle God gesoek het, sou julle in my geglo het. Nee, Jesus maak die parallel direk. Ek is die sigbare van die onsigbare. Die wêreld haat my, omdat ek getuig dat sy werke boos is. Ja, hierdie is vir my, ek lees daai versie en dan onmiddellik laat dit my dink. Jesus getuig van die wêreld dat sy werke boos is. En daarom haat die wêreld hom. Nou, daar's 'n paar redes hoekom die wêreld Jesus haat. Die wêreld haat Jesus want hy kom van die Vader af. En hulle weerstaan God. En Jesus het dit duidelik gemaak in een van sy gelykenisse van die wingerd. Die landbouer het 'n wingerd gehad en aangeplant en toe stuur hy nou mense en weet so om te verneem na die wingerd en dan word hulle weggejaag en met klippe gegooi en toe die landbouer gesê, maar ek sal my geliefde seun stuur. Sekerlik sal hulle om die skade doen nie. En toe het hulle hom doodgemaak. Die seun doodgemaak. Vertel Jesus van homself, nee? En jy sien dit daar, die sentiment wat hulle teenoor die landbouer het, vind uiting in hulle reaksie teenoor sy geliefde seun. Dit staan daar, hier kom sy geliefde seun. Kom ons maak hom dood. Nou, dis die een rede, hoekom die wêreld Jesus haat is, want hy kom van die Vader. Die ander een is omdat Jesus getuig dat sy werke boos is. Nou, is daar iets daar wat jou opval is vreemd, is snaaks? Ja. Jesus getuig nie teenoor die wêreld dat die Vader vir hulle lief is nie. Hy getuig teenoor die wêreld dat sy werke boos is. En hulle haat hom daarvoor. En dis nie die eerste keer dat dit in Johannes staan nie. Kom ek kyk of ek gou die heel eerste keer vir jou kan raaklees. Buiten die gedeelte wat sê en hom was lewe en die lewe was die lig van die mense en die lig skyn in die duisternis en die duisternis kon dit nie oorweldig nie. Wat van hierdie een?
Kom eens, ek net gou kyk, as ek dit nou vinnig kan kry. Johannes, waar is ek nou? Ek gaan nou moet soek. Ekskuus, want dit gaan nou tyd vat op die video. As hier in die begin, my oog val nou net nie op die vers nie. Sê, die wat in die duisternis is, kom nie na die lig nie, dat hulle werke nie geopenbaar mag word. Heel in die begin, is dit klaar gesê. Die wêreld haat my, want ek getuig dat sy werke boos is. Dis een van die aanbiedings. Ons het nou onlangs hier by die woordskool die gesprek gehad met Ferdi Mulder ook. Het hy dit nou genoem. Ons preek nie oor sonde nie, want as ons sonde preek, moet ons bekering preek. Preek nie sonde nie, ons preek liefde, want dan is alle sonde alright. Ons het net oké, maak nie saak nie, hy het gesterf daarvoor aan die kruis, dis verby, al wat nou belangrik is liefde. Liefde en genade, ons preek liefde en genade. Oké, so wat sal gebeur as jy nou begin sonde preek? Wel, hulle sal ophou om jou te nooi om by hulle kerk te kom preek. Hulle sal teen jou draai en jou uitkruit as iemand wat tussen tweedrag veroorsaak en nie die evangelie verstaan nie. Hulle sal jou goeters noem soos veroordelend, liefdeloos, wetties. Dis presies wat hulle met Jesus gemaak het. Presies. Hulle haat hom, want hy getuig dat hulle werke boos is. Hoekom vertel hy nie liewers vir hulle van hoe lief is die Vader vir hulle nie? En is dit alles, is dit liefde, dis liefde. En die enigste versie wat saak maak is Johannes 3 vers 16. Die res van hoofstuk 3 tel nie, trek 'n streep daardeur. Die enigste ding wat saak maak is vers 16 en net vers 16. Die res van die hoofstuk, die res van die evangelie, die res van die Bybel, trek ons net 'n streep deur en ons sny daai een versie uit en projekteer hom. Jy sien jy waar draai hierdie ding nou? Dan dink ek, is dit nie interessant nie? Wêreld haat my. Kom ons lees daai gedeeltetjie klaar. Omdat ek van hom getuig dat sy werke boos is. Gaan julle op na hierdie fees? Ek gaan nog nie op na hierdie fees nie, omdat my tyd nog nie daar is nie. Vader het nog nie vir my gesê, gaan nie. En nadat hy dit aan hulle gesê het, het hy in Galilea gebly. Ek doen net wat die Vader vir my sê. Maar ek gaan nie nou nie, want die Vader het nie gesê nou, dis reg. Elke knie sal buig.